en ontjie. Um dit was 'n tydjie. Dal 2 weke voordat ek iets opgesit het en nadat nou ek vir myself beloof het, ga elke week iets opset. Doen ek dit net nie. En hierdie het ek ook basies, ek was ek weet die, dis Dinsdag middag. Dit is amper al 5. En dit is gewoonlik dan wanneer die dag vir my lank voel van 3 tot 5. Ek weet die, ek ek kan al van 'n 'n bietjie van 'n depressie in want ek is half soos oog, hierdie tyd is net vir my so tussenin en um as dit seker is as ek s'is okay dankie tog daar's nog aan teater wat foon lê. Maar um die rede hoekom ek hierdie episode of, of hoekom hoe ek dit besluit het ek is net lus om te praat en dalk kan iemand resoneer met dit. Maar um ek het nou net gesien ek op Instagram 'n soos 'n TikTok dit was half 'n meme waar iemand sê wanneer dit soos 3:00 die oggend is en jy is besig om jou TED Talk te doen in jou kamer met ehm um, soos letterlik 'n fake ek wil ek wil sê soos 'n remote met 'n waar waarop 'n presentasie is en jy het so 'n mic en jy praat oor jou lewe. En ek was soos dis flipping snaaks want ek weet jy, ja, miskien moet ek dit probeer en ek het nou in my kamer ingekom en ek was soos ag ek gaan net 'n TED Talk hê en dis ek soos my hierdie is te goed om dit nie nee dis 'n sus ek moet dit rekord hoekom sit ek dit nie net op my pot gooi nie en ek het half net voordat ek nou dit gedoen het het ek gesit op die stoep en die afgelope tyd soos rook ek en as gevolg van stres en ek weet dit klink asof ek 'n verskoning maak daarvoor maar dit was regtig as gevolg van 'n baie stresvolle periode en nou kan ek nie stop nie en dit raak so half a, jy dit is 'n verslawing uh um, maar ek het gesit op die stoep en ek het letterlik net gerook en die een sigaret na die ander en toe ek hier by my daddy inkom toe sê ek soos wow hierdie hierdie bring my nie eers vreugde nie en ek was soos wat bring vir my vreugde wat maak my opgewonde dieste al en dit daar was regtig min wat ek kon sê soos ek musiek wou nou luister, maar as ek dit opsit, dan as ek soos dis een bietjie as ek soos ek kan nie meer hê of en ek was net soos wat bring vir my vreugde. Is daar enigiets wat nog vir my vreugde bring? Ek uh, koffiedates en sulke goed. Dit is homie vir my lekker nie en ek dink toe iemand het nou dan gesê wat sou jy vir jou jonger self wil sê? En ek was soos okay, kom ons dink aan die Mia. Daar was twee Mias wat gepiek het op 'n stadium volgens my um die 13 jarige Mia, Graad 7 Mia en dan die 16 17 Graad 11 Mia. En ek was soos wat suk vir hulle sê, soos so ons oor die weg kom want ek weet my opinie oor sekere goederes het baie verander my wêreltjie wat baie baie klein was en wat nog steeds my wêreld is maar nog baie klein. Um het definitief gegroei en ek onthou toe ek baie jonger was, waan nie eers so jonk in hoërskool ook, sou ek net my deur toe maak en vir ure in my kamer myself verbeel ek is iemand anders. Ek het bitter baie alter egos en ek sal live konserte hou in my kamer, ek sal ek het 'n hele familie gehad, 'n imaginary familie en hierdie familie was soos die perfek alles wat ek wou gehad het, soos die alre kinders is nie top 10. Hulle kinders doen so ek het altyd gedink as jy skaak speel, dit is wonderlik. Ek ek weet nie hoe om skaak te speel nie, maar as ek so's okay, die die dogter is soos 'n skaakkampioen. Ehm um, sy speel eers 'n span netmal, al al, al daai tipe goed, maar dan sou ek ure spandeer aan die familie en hulle was net die perfekte familie. Hulle sou nie rook nie, hulle sou nie drink nie, alles wat ek nou doen. Ehm um, maar Hoe sal ek met hierdie Mia's oor die weg kom? Sal ek vir hulle sê, "Oké okay, kom jole, kom ons soos vat net my Dressa box en kom ons speel net soos vir 'n uur. Kom ons verbeel net ons is nie in hierdie wêreld nie en ons kan weer speel soos wil. Ek weet 17-jarige Mia was mal oor die Kardashians, so ons kan maak asof ons die Kardashians is." En ek was net so daai oomlik toe ek dit besef het, het vir my regtig 'n bietjie vreugde gebring. Ek was eintlik 'n bietjie hartseer toe ek besef dis ek kan nie dit doen nie ek kan nie met hulle praat nie en dit het my half laat besef wat bring vir my vreugde lees op wat is ek het nie meer stokpertjies nie ek ek daar's ure in die dag wat omgaan en ek is net so's daar's baie omdat ek baie op my eie is is daar baie selfrefleksie soos ek reflekteer baie selfrefleksie maar eintlik kom dit nêrens ek is besig om gevoelings af te druk wat ehm um, ek eintlik moet konfronteer maar ek weet nie hoe nie en ek het nou die besluit geneem dat ek ek gaan vir myself vegte ek gaan vir myself daai vegte vind ek gaan iets doen ek gaan probeer om ek wil sê die ou Mia te vind nie, want ek wil nie teruggaan na die 17 jarige Mia toe nie ek wil nie teruggaan na die 12 jarige meei al is dit altyd lekker om terug te dink aan daai goeie tye maar dit is nie dieselfde nie um gaan ek myself probeer eerste stel. Ek gaan probeer dink aan wat bring vir my vreugde. As dit is om miskien my kamer te maak asof ek 'n presentasie aanbied, dan gaan ek dit doen. Ehm um, maar dis eintlik hoekom ekie vra gaan jy wil stel, soos wat maak jou gelukkig? Ehm um, het jy al daai geluk gevind? Geniet jy dit? En as jy hou daarvan om iets te doen, doen dit. Soos moenie skuldig voel nie uh maar nou net soos inbreek in iets stil nie asbief maar ehm um, het jy al gevind wat jou gelukkig maak as dit is om saam so met sekere mense uit te hang doen dit ehm um, dis dis so klisjé maar dit is so waar dat die lewe regtig enlekort is want as ek nou terugkyk dan dink ek flip dit dit is ek was 9 'n 10 jaar terug in graad 7 en die tyd het so gevlieg en mense groei so vinnig en so baie het verander en dit is so die lewe is ongelooflik gaan dit vinnig verby. Um dalk voel dit vir my so op 'n Dinsdag maar ag, 8 Maart nie. Maar ek gaan regtig daaraan werk om my geluk te vind en ek gaan probeer vind wat my gelukkig maak en ja, ek weet net wat as jy julle gestel het as jy graag voel jy's dalk ook in daai put van jy weet nie waar om te gaan nie, jy jy voel baie verlore mskien moet ons 'n bietjie terugsit en net weer soos wat bring vir ons eintlik geluk. Wat bring vir ons vreugde? En ehm um, dit najaag dalk 'n bietjie en ehm um, dalk weer daai vreugde gaan probeer vind en dit is nie altyd maklik nie. Dit kan dalk wees as gevolg van die situasie waarna jy is. Maar ek gaan van vandag af 'n punt maak om my vreugde weer te vind en net weer gelukkig te wees, sielsgelukkig. Want dit was dis lank terug van eintlik soos ek weet nie, ek is nie op baie gelukkig plek nie en as mense vra hoe gaan dit dan sê mense outomaties goed want niemand in checkers ry het tyd om te hoor jou hele situasie nie so en mense sê sê outomaties dit gaan goed. Um maar ja, ek gaan definitief veel op hoogte hou en hierdie potgooi, soos dit die episode het nie allekears enige betekenis nie. Dis al ek het Pat ek het oplaai. Ek wil nie eers dit meer episodes noem nie. Maar ehm um, as ek weer oplaai, dan sal ek vir julle laat weet hoe dit gaan. Geniet julle aand.